Welcome to the AECI Plant Health Podcast, where we have conversations that help you unlock nature's potential. Ons praat oor die evolusie van Suid-Afrikaanse landbou. Nou, ons sal nou hoor presies waaroor dit gaan en wat is volgens AECI ook 'n hoogtepunt die afgelope paar jaar, hele paar jaar. Ons praat met Skalk Geldenhuys. Nou, Skalk is die hoof van kommersiële ontwikkeling en strategie by AECI Plant Health. Skalk, goeiemôre. Nou, ons praat hier van die evolusie van Suid-Afrikaanse landbou. Wat is dit nou presies? Wat verstaan of bedoel jy met dit? Ja, jy weet, ek verwys nie na Darwin of enige van sy ape nie, as dit is wat jy gedink het. AECI vier hierdie jaar sy 100ste bestaansjaar, of ek moet eintlik eerder sê 100ste jaar, nadat AECI op die Johannesburgse effektebeurs gelys is. Okay? En jy weet, as jy sulke mylpale behaal, dan dryf dit mens altyd mos maar so 'n bietjie om te reminis oor waar jy vandaan kom en waar die bedryf vandaan kom en waar jy is en waar jy nou op pad is. En dis eintlik maar wat ons bedoel, jy weet, ons staan eintlik so 'n bietjie stil en ons kyk net terug op die laaste 100 jaar. So as jy nou moet terugkyk, laaste 100 jaar, wat staan vir jou die meeste uit? Man, Lisa, daar is soveel om te noem. Ek wil net sê, jy weet, wat nogal vir my baie interessant was, 100 jaar terug, 1924, was Suid-Afrika ook geregeer deur 'n koalisieregering. En dan raak mens half somme, jy weet, opgewonde om te besef dat ons dalk nou uiteindelik die sirkel voltooi het en dat daar nou regtig waar groei kan begin. Maar ja, dis so 'n bietjie van die punt af. Wat vir my nogal opvallend was op die laaste 100 jaar, sal ek sê, is punte wat 100 jaar gelede op die Landbouunie se agenda was. Is eintlik, sal jy sê, dis amper dieselfde punte as wat vandag jy weet, sou wees. Dit is punte soos grond, water, veiligheid, arbeid, ekonomie en handel. Ek weet nie of dit vir jou bekend klink nie, maar dan besef jy ook nou weer, jy weet, sekere punte gaan altyd op die agenda bly, dat daar nie altyd evolusie op al die fases gebeur nie, maar as ons nou regtig waar bietjie kyk na die hoogtepunte en die fasette waar daar evolusie plaasgevind het, dink ek byvoorbeeld aan kunsmis. Jy weet, kunsmis ontwikkeling, jy weet, van roumis na beenmeel en toe nou later, jy weet, die stikstof en die fosfaat aanlegte wat hierso in Suid-Afrika was. Jy weet, hoe dit ook 'n hupstoot gekry het na die twee wêreldoorloë, op die gebied van trekkers natuurlik. Ons oupas en paas het, jy weet, met 'n eenskag handploeg rondgeloop. Toe ek klein was, was 'n 850 kW trekker 'n meneer gewees. Jy weet, en nou is daar hierdie monster masjiene wat daar vandag op die plase is. Op landbou chemie, veral na die Tweede Wêreldoorlog, jy weet, wat pos gevat het en die boere, jy weet, in staat gestel het om pest onder beheer te hou in moeilike omstandighede en die oeste te help verhoog het met die uitbreiding van die populasie. Op die gebied van saadontwikkeling en die verbetering op die gebied van infrastruktuur, uitvoere, die Global Village wat hulle natuurlik van praat, as jy nou meer na die 90's gaan, gee ek my ouderdom weg, nê. En ook natuurlik die plase wat eers kleiner geword het, soos die pa natuurlik die grond tussen die seuns verdeel het en toe weer die plase groter geword het, soos wat die plase uitgekoop word. En natuurlik eers die seuns wat nie meer betrokke wou wees op die plaas nie, nou trek hulle weer terug. Maar ek moet vir jou sê, ek is nou nie 100 jaar oud nie, maar die een ding wat vir my altyd uitstaan en wat altyd by my gaan wees, regtig waar 'n aanwysing is van evolusie in landbou, is toe ek nou baie jonk was, was die sigaretboksie transaksies en plannetjies wat gemaak was, dat my oupa letterlik op sy sigaretboksie die plant- en spuitprogramme neergeskryf. En jy weet, dis maar hoe dit gewerk het in daai tyd. So vir my van al hierdie tegnologie, sal ek sê daai sigaretboksie bly by my. Sjoe, ek het al daarvan vergeet. Ek moet eerlik vir jou sê, maar ek onthou dit goed nou dat jy daarvan praat. Ja nee, ek het op die platteland groot geword, Skalk, en ek ken baie boere wat so besigheid gedoen het. Nou kom ons gaan aan. Is daar 'n volgende evolusie? Is daar iets, praat 'n mens van 'n volgende evolusie? Waarna kan ons uitsien in die bedryf? Gesels met ons daaroor. Man, daar's drie goed wat my kinderlik opgewonde maak, nê. Nee. En die eerste is, okay, AECI het 'n Crop Advisor Excellence Program ontwikkel
en dat dit nie saak maak, jy weet, of jy 'n leerling agent en of jy nou 'n gesoute gewas adviseur is nie. Die program gaan jou ondersteun om jou beter op die plaas te maak, maar ook om 'n beter besigheidsman te wees. Jy weet, want dit maak nie saak hoe nostalgies ons is oor daai sigaretboksie transaksies nie. Daar is 'n beter manier. Jy weet, en ek dink, dis vir my die volgende stap. Jy weet, ons werk met besigheidsmense, dis nie meer noodwendig 'n boer waarmee jy werk nie, jy werk eintlik met 'n landboumaatskappy. En natuurlik ons as 'n insetverskaffer, jy weet, moet ons game ons nou maar so 'n bietjie lig, jy weet, ons moet op daai vlak kan praat. So ek dink die hele vlak van hoe ons, jy weet, met ons kliënte onderhandel en hoe ons hulle hanteer is totaal en al, soos ek sê, nou nie meer die sigaretboksie nie. Dan die tweede een, wat ek nogal met 'n gretige oog dop hou, is die samewerking tussen die privaat sektor en die regering. Wat ek dink vir die heel eerste keer in 'n baie, baie lang tyd, is daar 'n plan op die tafel en ek dink daai plan kan werk. En ek verwys natuurlik na die Agriculture and Agro-Processing Masterplan. Nou, is daai plan 100%? Dalk nie, maar ek dink dit is 'n reuse stap in die regte rigting. En dan laastens, jy weet die tegnologie gedeelte waar jy nou tipies sal kyk na die lugballonne wat hulle sê jou yskas gaan vervang. Want jy kan elke dag met jou drone opstuur na hierdie lugballon toe wat hulle sê hier in die lug gaan hang om elke dag vir jou vars produkte te gaan haal, so jy het nie meer 'n yskas nodig nie. Jy weet hulle praat van trekkers, selfryende trekkers en natuurlik ook dan die drones op die plaas wat eintlik vir elke plant daai plant se behoefte gaan gee. Jy weet amper soos 'n daai fiksheids horlosies wat ons almal dra, dat daai plantjie presies vir daai drone sê hoorie ek kort nou so 'n bietjie stikstof, jy weet, dan kom gee hy vir hom 'n bietjie stikstof. Hoorie ek is bietjie besig om my hoofpyn te kry, jy weet, dan kom gee hy vir hom 'n bietjie 'n hoofpynpilletjie, amper so iets. Maar al hierdie tegnologie gedeelte laat my nogal dink aan Amara's Law. So ek weet nou nie of jy al van Amara's Law gehoor het nie. Maar dit sê ons oorskat die effek van tegnologie in die korttermyn, maar ons onderskat die effek op die langtermyn. So dis bietjie een om aan te dink, veral as jy bietjie terugdink aan tegnologie, jy weet onder andere soos rekenaars en selfone. Dink ek dit daai enetjie laat mense nogal bietjie wonder, maar opgewonde oor die toekoms, opgewonde waar ons is as 'n land, waar ons is as 'n landboubedryf. Ek moet vir jou sê, is eintlik jammer ek gaan nie die volgende 100 jaar ook kan lewe nie, jy weet. Gok, baie dankie. Ek is saam met jou opgewonde en ek is seker baie van ons luisteraars ook het sy produsente of net ons gewone luisteraars, want ons weet landbou is veerkragtig en dit gaan goed met landbou in Suid-Afrika. Ons het gesels met Skalk Geldenhuys van AECI Plant Health. Hy is hoof van kommersiële ontwikkeling en strategie. En as jy so 'n bietjie oor hulle wil gaan lees, besoek gerus hulle webtuiste www.aecipH, dit staan vir planthealth.com. Another production from Solid Gold Podcasts.